En in die middag van 3:00 af, die wat die aand wil uitgaan nie, en die wat wel die aand kan uitgaan van 6:00 die aand af, dominee Louis Pretorius van Nabomspruit, hy gaan die dienste daar vir ons lei, en dan ook die volgende Sondag na die Pinkster word al die nagmaal in eie gemeentes gehou, so ons by NG Open Hoop, ons hou hier so, Piet hulle hou daar by hulle gemeente die nagmaal. Daar gaan ook nie, as gevolg van die COVID-regulaties, gaan dan ook die sop en broodjies hierdie jaar na die tyd wees nie. Ons moet maar versigtig wees, so dat ons gaan die bitter hou, ons gaan saam die Here se naam groot maak, en daarna gaan ons allemaal saam huis toe. So, dit is nie die afkondigings van die week van die Pinkster. Kom, ons gaan woont ook by, ek weet van die party mense wat nou 'n bietjie ouer is, waar ek ook al amper onderval, verkies om die middag die dienste te gaan bywoon, maar die wat bereid is om die aand gaan bywoon, gaan maak het nie aand. Dit is nou heiliglik nie so koud nie, so op nie gaan koud word, maar trek maar die jasse aan en goed, as God gaan ons harte warm maak. So kom ons ondersteun ook hierdie dienste. Kom ons raak stil, dan praat ons met die Here. En ek dink het is gepas om hierdie gedeelte, die psalms uit te gebruik, die baie bekende gedeelte. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal my hulp kom. My hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en s'nags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Amen. Gemeente, ons groet mekaar aan vanaand in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Vrede vir u. En mag jy ook vanaand ervaar, terwyl ons so sing en ons by mekaar is, dat jy ook God se genade en sy warmte in ons harte ook sal kry. Kom ons staan, en ons gaan 2 liedere saam sing, so direk agter mekaar. Ek het spesifiek gekies, omdat ek dink dit pas by die diens, maar ook om julle stemme op te warm. Teen die einde gaan ons 'n lied sing, en party van die note is so dalk so bietjie hoog. So kom ons oefen nou ons stemme met hierdie 2 liedere, so die einde dat ons reg is om my hoë note te vat. Dit is gelukkig nie die hoë C's nie, maar dit is baie naby aan hulle. So kom ons sing lekker saam, kom ons staan en sing ons die 2 liedere saam, soos hulle op die bord sal verskyn. As hy weer kom.
plekke neem. Terwyl ons so sit, kom ons praat met die Here. Vader, baie dankie vir 'n voorreg wat ons vanaand het om soos geloofskare hier by mekaar te kan kom. Vader, het ons terugdink aan die gebeure in Jerusalem waar die Seun uit u teruggegaan het en maar ons ook met verwagting uitsien dat hy weer gaan terugkom na ons toe. Maar Vader, terwyl ons so is, geef vir ons dat ons al besig wees met God se saak. Baie dankie dat u elke dag nog met ons bemoeienis maak. Vader, dankie dat u vir ons omgee. Dankie dat u vir ons so lief gehad het om u Seun te stuur om te kom sterf, maar belangriker, om op te staan, om op te vaar na die hemel toe en waar hy vanaand aan die regterhand van u sit en waar hy ons name voor u noem. Vader, waar ons nou ook die woord gaan oopmaak, Vader, wil u my lippe seën. Vader, wil u vir ons ore oopmaak dat ons kan hoor en luister wat u vanaand vir ons wil sê. Vader, seën vir ons om Christus ontwil, bid ons dit. Amen. Broers en susters, gaan twee gedeeltes lees uit die woord van die Here en een gedeelte wat seker te wagte is uit Handeling 1, my Bybel bladsy 117 in die Nuwe Testament vanaf vers 1 af en dan ook 'n gedeelte uit Matteus 16. Ek hou vir u voor Handeling 1 vanaf vers 1 af. My eerste boek vir julle is het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen het en geleer het van die begin af tot die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hulle op 'n keer weer so saam aan tafel was, het hy hulle beveel: "Moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle dit van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word." Toe hulle op 'n keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra: "Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk van Israel weer gaan oprig?" En hy het hulle geantwoord: "Dis nie vir julle om die tyd en die omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld." En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem en terwyl hy dit gesien het en 'n wolk het hom weggeneem sodat hom nie langer meer kon sien nie. En terwyl hy weggaan en hy nog stip na die hemel kyk, het hy skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan en die sê toe vir hulle: "Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het." Dan 'n gedeelte uit Matteus 16, ook 'n baie bekende gedeelte van vers 13, my Bybel bladsy 21 in die Nuwe Testament. Toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, het hy vir sy disippels gevra: "Wie sê die mense is die Seun van die mens?" En hulle het hom geantwoord: "Party sê Johannes die Doper, party Elia, party Jeremia of een van die groot profete." Maar julle het hy gevra: "Wie sê julle is ek?" En Simon Petrus het geantwoord: "U is die Christus, die Seun van die lewende God." Gelukkig, sê Simon Barjona, het Jesus vir hom gesê: "Want dit is nie mens wat dit aan jou geopenbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. En ek sê vir jou, jy is Petrus, maar op hierdie rots sal ek my kerk bou en die magte van die dodekryk sal dit nie kan oorweldig nie. Ek sal jou aan die sleutels van die koninkryk van die hemel gee en wat jy op aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly en wat jy by aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly." Toe Jesus vir sy disippels beveel om vir niemand te sê dat hy die Christus is nie. Tot sover, mag die Here ook hierdie geleesde gedeelte in ons harte seën. Vanaand wil ek vir u vra, Hemelvaart 2022, wat gebeur met jou as jy dit hoor? Toe jy vanoggend opstaan en weer vandag hemelvaart, wat het in jou gebeur? Het jy begin opgewonde raak? Of het jy nie eens aan gedink nie, het jy met gedink, dit is maar net nog 'n dag, ek gaan aangaan met my werk? En toe die kerk het begin die WhatsApps uitstuur, toe ontdek, o ja, dit is hemelvaart. Maar wat gebeur met hemelvaart dag, toe jy vandag hoor, maar dit is hemelvaart? Het jy nog opgewonde geraak en gesê, maar Here, dankie dat jy opgevaar het en dankie dat ek met verwagting kan uitkyk dat jy weer gaan terugkom om ons te kom haal?
Die feit dat ons vanavond hier by mekaar sit, en ek is eintlik verbaas dat hier vanavond so baie mense is, want sy reel woon die mense het nie baie by nie. Dit sê vir my, ons het allemaal een behoefte daaraan, om te kom hoor wat God vir ons gedoen het, om te kom hoor van Jesus wat opgevaar het na die hemel toe, maar wat weer gaan terugkom, om ons te kom haal. Maar kom ons kyk net so 'n bietjie na die agtergrond van hierdie gedeelte. Die boek is geskryf omtrent so in 70 na Christus. Die boek is opgedra en geadresseer aan Theophilus. Nou, in die Bybelse tyd was daar ryk mense gewees, onthou die mense was arm gewees, en dan het hulle mense geborg basis om boeke te skryf. So toe skryf Lukas hierdie gedeelte aan Theophilus en sê, Theophilus, ek wil vir jou opdrag gee en ek wil vir jou kennis gee oor wat het gebeur hierdie afgelope ruk. Die handelinge dek dan ook die 30 jaar na Jesus se hemelvaart, oor wat het gebeur met die gelowiges in die tyd. Alhoewel die evangelie vir gewone mense met ons tekortkoming geskryf is, is daar ook 'n baie belangrike opdrag aan ons gegee. Ons moet uitgaan om dit gaan te verkondig. In hierdie 30 jaar kom bemagtig God deur die Heilige Gees vir die apostels en sê maar, gaan uit en gaan verkondig dit. Hierdie evangelie, waarvoor mense toe ook soms doodgemaak word, bring 'n beroering in die bekende wêreld. 'N beroering wat kon nooit gestop geword het nie. En die oor 20 eeuwe heen, kon het nog steeds nie gestop geword het nie. Hierdie beroering wat weer die uitstorting van die Heilige Gees aangevuur word, het aangegaan en het aangegaan. Wat belangrik is vir Lukas ook om dan dit te skryf, die handelinge evangelie, is hy wil vir die mense kom sê, dis hoekom hy begin daarmee, want hy sê maar onthou, hierdie disippels, hierdie apostels, hulle was ooggetuies geweest, hulle het gesien wat gebeur het, hulle het dit ervaar, hulle was elke dag deel van Jesus geweest. En hoeveel te meer dra goed nie waarde as daar ooggetuie is nie. As jy hof toe gaan, dan sal hulle sê waar is die getuies, en waar is die ooggetuie wat gesien het hoe dit gebeur het. So kom Lukas sê, hy gebruik hier die eerste 8 verse, en sê maar, Theophilus, vandag, vanaand, Mokopane, dit is wat gebeur het. Dat was ooggetuies, en dat is hoekom ons het skryf. Hy wil gehad het, dat het geloofwaardig moet wees, dat het waarde vou, tot vandag toe. 20 eeuwe verder, maak het ons nog steeds opgewonde. Is hier steeds dieselfde evangelie, wat ons wakker maak, en sê maar, Jesus Christus het opgestaan, hy het opgevaar in die hemel toe, hy het die dood oorwin, en hy gaan weerkom om ons te kom haal. So die eerste 8 verse is dan basis een skakel tussen die 4 evangelies en die rest van die Nuwe Testament. Kom Lukas en hy wil het dus by mekaar bring, en hierdie gebeure verduidelik hy dan ook, want ons sê maar, mense vanavond in Mokopane, dit is wat gebeur het, toe Jesus Christus sy koninkryk kom vestig op die aarde en teruggevaar het na die hemel toe, het hy regtig sy koninkryk op die aarde begin vestig. En hy gee dan die opdrag, gaan uit en gaan vertel vir die mense. Maar dan gee hy ook vir hulle opdrag en sê, wag eers, gaan terug Jerusalem toe, wag eers tot julle krag kry en dan gaan julle begin doen. Nou ek het so'n bietjie gegaan die afgelope paar dag gaan kyk om wat het dit werklik vir die apostels beteken? Nou, vanavond kan ons vir onszelf ook kry, ons kyk nou terug, dat ons gaan sien wat het gebeur, ons weet wat het gebeur. Maar kan jy dink, Jesus Christus sê vir ons, gaan terug Jerusalem toe, en wag, tot jylle krag kry. Ek is seker daarvan, hulle begin vra, wat gaan dit wees? Nou, in my omgeving werk ek nogal redelik baie met vrouwens, omdat ek in die admin werk, is daar baie vrouwens wat werk, en op die tyd keer wil ek vir iets vertel, maar ek is ook so bezig om te vertel, dan begint hulle my te onderstop en sê, wat het verder gebeur? En sê ek, bly net so'n bietjie stil, wacht, dan gaan ek vir hulle vertel. So ek is seker van hierdie mense het ook begin vra, wat denk julle wat gaan gebeur? Wat is hierdie krag wat gaan gebeur? Wat is hierdie trooster wat gaan kom? Wat die rol gaan daar van ons verwag word? Wat gaan ons moet doen? En Jesus Christus berei hulle lank al voor. Dis precies wat julle moet doen. Onthou, hulle het die politieke Messias verwag, hulle het een verwag wat gaan opstaan, hulle gaan bevry van die Romeinse juk. En hier kom Jesus Christus en hy doen het heeltemal anders. Maar hy sê, gaan terug en gaan wag. En dan voor hy opvaar, dan vraag die disippels om my Here, is dit dan nou die tyd wat die koninkryk aangekondig word? En dan antwoord hy die baie bekende vers 8, maar julle sal krag ontvang, van die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, die hele Judea en Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld.
Broers en susters, ons moet besef, hierdie krag wat ons ontvang het, het niks bonatuurliks vir ons kom gee nie. Dit het nie vir ons eweskielik hierdie bolte spiere en goeders gegee nie. Dit het iets vir ons anders te gegee. Krag wat niemand van ons kan wegvat nie. Dit het vir ons beteken, ons het begin moed kry. Ons het begin insig kry. Ons het begin vermoë kry om op te staan en te sê, maar dit is wat ons moet verkondig. Ons moet nou nie so eentjie verder. Dan verskyn Petrus voor die Joodse raad. En dan staan hy op en dan sê die mense, maar hier is ongeletterde mense. Waar kry hulle krag vandaan? Waar kry hulle insig vandaan? So, die Heilige Gees kom geen vir ons bonatuurlike krag nie. Wat wel vir ons kom gee, het gee vir ons die moontlikheid en versterk ons om op te staan en God se saak te verkondig. Versterk vir ons om te sê, maar dit is die opdrag wat ons gekry het en ons moet gaan uitvoer. Jesus Christus beloof hulle dan, hulle sal toegerus word, maar dan gaan ook in bepaalde volgorde gaan het gebeur. En die eerste ding wat hy sê is, julle sal krag ontvang deur die Heilige Gees, en as julle krag ontvang het, daarna sal julle uitgegaan en julle sal gaan getuig. Dit was belangrik geweest dat die disippels moes precies doen wat Jesus gedoen het. Hy het hulle beveel het om te gaan doen. Jy sien toe hy opvaar hemel toe, toe sê, maar ek stuur vir julle ander trooster. Ek stuur vir julle iemand wat vir julle gaan bemagtig. Ek stuur vir julle iemand wat 'n verskil gaan maak in julle lewe. Nie meer ongeletterd sal maak nie, maar wat kan opstaan, sodat julle kan hoor en in plekke kan opstaan en sê maar, dit is God se gebod. Dit is wat God vir ons gee. Kom ons staan op en ons maak 'n verskil. Maar broers en susters, as ons verder teruggaan waar ons gelees het die gedeelte Matteus 16, dan kom Jesus en vra vir hom toe, onthou hy begin vir hulle voor te berei oor wat gaan werklik gebeur verder. En dan vra hy vir hulle, maar wie sê die mense? Wie is die seun van die mens? En dan kom hier die verskillende antwoorde. Ons ken hulle. Party sê Johannes die Doper, party sê Elia, party sê Jeremia, ander sê een van die groot profete. Maar dan kom Jesus en sê, maar ek het vir julle gevra, wie is die seun van die mens vir julle? Julle, wie is die seun van die mens? En hy aan Simon Petrus kan op ons en sê, maar u is die seun van die lewende God. Jy sien, broers, tot vandag toe, en sisters, tot vandag toe, word die vraag nog steeds oor en oor gevra, wie is Jesus Christus werklik vir jou? Jy sien, hierdie besluitenis van Petrus begin dan amper die lewensaar raak, waar hy sê, maar dit is wat Christenskap doen, dit is wat God doen, die Seun van die lewende God, bemagtig ons deur sy gees, sodat ons kan uitgaan en 'n verskil daar buite kan gaan maak. Die vraag is net vanavond, is ons bereid om dit te gaan doen? Jy sien, broers, sisters, deur Christus' opstanding, kom en kyk hier die hele wêreld op sy kop. Want mense gaan nie dood en staan op nie. Mense vaar nie op hemel toe net en gebeur nie. Hy kom en begin verander en sê, maar dit is die nuwe gebod wat ek vir julle bring. Maar julle moet dit doen, julle moet opstaan, julle moet uitgaan. Petrus se belydenis maak die koninkryk van God op wêreld. Een werkelijkheid. En dan sê Jesus Christus om Petrus op jou sal my koninkryk gebou word. Ons moet onthou, dis dieselfde Petrus wat hom gesê het, ek ken hom nie, toe hy moes opstaan en praat. Maar toe die oomblik toe hy vervul is met die Heilige Gees, bemagtig is die Heilige Gees, toe sê hy, maar ek kan nie stil bly oor dit wat God elke dag vir ons gedoen nie. Maar broers, is vandag vir die vraag steeds gevra, wie sê jy is Jesus Christus? Wat maak jy vandag op hemelvaart? Vertel jy vir die mense dat Jesus Christus opgevaar het hemel toe. Vertel jy vir hulle, hy gaan weer terugkom om ons te kom haal. Maar as jy met mense begin praat, dan raak hulle verskriklike redenasies betrokke oor, is hy seun van God, het die maaglike geboorte plaasgevind, het die hemelvaart werklik plaasgevind, het kan nie gebeur nie, en al die type goedes, maar word die vraag weer vanaand gevra, wie is Jesus Christus vir jou? Jy op hemelvaart geluk is hy uiters gepas, om te vra maar wie is hy, die iemand opgevaar het na die Vader toe, wie is hy vanaand vir u? Dit is baie makkelijk om redenasies betrokke te raak, maar vanaand moet sy antwoord gee, wie is Jesus Christus werklik vir u? En as baie antwoorde, as die afgelopen ek het van 'n paar mense gevra, te sê, het hy vir my, hy is my Messias, hy is my verlosser, hy is die iemand my naam, noem elke aand vir God die Vader, en so het hulle aangegaan, is al die mooie goeders wat gesê word, en is reg, alles is reg. Maar wat beteken Jesus Christus
vanaand Hemelvaart 2022 vir jou persoonlik. As jy vanaand het met antwoord, wat gaan jy antwoord? En dit is 'n belangrike vraag wat ons moet vra. Wat gaan ons mekaar sê? Vanaand so amper 2000 jaar terug het die Hemelvaart plaasgevind. Ons kom vanaand hier by mekaar, ons kom met gedenk. Ons kom dink in dit, maar ons wil werklik hoor wat God vanaand vir ons kom sê. Vanaand gaan dit weer uit. God wil ons nog steeds bemagtig. En hy doen dit elke dag. Vanaand gaan dit weer uit. Gaan uit en gaan verkondig die evangelie. Ons gaan nou in die Pinkstertyd in wat ons gaan bid en sê, Here, vul ons weer met die gees. Kom maak ons weer werklik mense wat opstaan. Sodat mense God in ons kan sien. Maar wat gebeur as jy in 'n plek ingaan? Sien mense nog? Dis 'n man van God, 'n vrou van God? Of wat gebeur as jy in 'n plek ingaan? Nou vir ons predikante is dit dalk soms 'n bietjie makliker, want ons hulle weet ons is predikante. So die kans dat iemand voor ons gaan vloek of grappe vertel wat wel voeglik is nie, is baie skraler. By die polisie, as die mense my sien kom en sê, chip, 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 kom jy doen nie. Wat sê die mense, as jy kom? Begin hulle gesprekke verander? Want as dit die geval is, is dit precies wat jy moet doen. Maar moet nie net daarby opbou nie. Begin evangelie verkondig. Vandag, met Hemelvaart, het jy vir mense wat saam met jy werk, vertel waaroor dit werklik gaan? En so 2 of 3 mense het in hierdie week ook vir my gesê, ja, maar ons kan nie met Hemelvaart gedenk nie. Sê ek, hoekom nie? Sê maar as jy vakansiedag het, sê ek, maar as jy Hemelvaart moet gedenk, net omdat vakansiedag moet wees, dan het jy 'n verkeerde dag gedoen. Want verkeerde waardes gehad. Dit maak nie saak, as jy almal vandag het gaan werk, of die meerderheid van ons het gaan werk vandag. Maar ons het geweet, ons verlosser het opgevaar hemel toe. Ons geweet, hy gaan weer terugkom ons te kom haal. Maar vandag was hier die ideale geleentheid om met mense te praat oor God. Ons ideale geleentheid om mense weer voor te berei en sê maar, dit is wat God vir ons sê, ons moet dit gaan verkondig. Maar wat maak ons? Baie maklik sê ons, maar weet, ek kan nie mooi bid nie. Ons sê, ek kan nie vir mense vertel van God nie. Weet, ek is eintlik maar baie beskeie. Ek kan nie baie praat voor mense nie. Want dit is eintlik maar die predikante se werk, die ouderlinge se werk, die kerkraad se werk. Vanaand gaan die boodskap hier baie duidelik uit. God sê, hy gaan ons elkeen bemagtig. Ons moet uitgaan en 'n verskil gemaak daar buitekant. Ons moet die evangelie gaan verkondig. Ons word deur die Heilige Gees bemagtig. Nie om sterk te wees nie, maar om vermoë te hê, om die regte antwoorde te hê. En soos die, hierso by die begin van die draai van die millennium, ek weet nie of jy dit nog kan onthou nie, maar het almal ja by sy gebed gebid en gesê, Here, elke plek waar ek my voete neersit, laat die grondgebied vergroot word. Gebeur dit nog met u, omdat God u bemagtig, dat God se grondgebied vergroot word. U sien, ons kan nie net van een geleentheid na ander geleentheid na ander geleentheid toe gaan nie. Ons kan nie net wag tot Pinkster weer, en na Pinkster dan wag ons nou weer vir Kersfees, en na Kersfees wag ons nou weer die kruisiging. U sien, ons kan nie net met hierdie groot momentums, of groot oomblikke in evangelie werk nie. Elke dag moet ons 'n verskil maak vir God se saak, daar waar God vir jou gesit het. En ons moet onthou, ons op 'n punt kom, wat ons besef, God bemagtig ons elke dag. En die opdrag gaan vanaand weer uit. Gaan uit en gaan verkondig dit. En daarom is dit die ideale geleentheid, as jy gevoel het, maar weet jy, my Christenskap het jy 'n bietjie flou geword. Ek hoor God se stem nie meer so duidelik nie. Hier word vir jy geleenthede geskep in die volgende week. 3:00 PM, 6:00 PM, maar elke Sondag word hy geleentheid weer geskep, waar God jy wil bemagtig. Maar die vraag is net, ruim ons nog tyd in vir God? Ons het tyd vir baie dinge, maar as ons moet kerk toe gaan, of ons moet dinge van die Here doen, dan is ons regtig baie besig. Maar God wil vir ons verskil maak. God het doodnormale mense soos ons nodig om sy evangelie buitekant toe te dra. En dit is waar, sommige van ons moet preek, sommige van ons moet net
die hande wees, sommige met die voete wees, maar God het elkeen van ons nodig om uit te gaan en die evangelie te gaan verkondig. Soos ek dikwels vir sê, daar is niks besonders aan my, behalwe een ding, is dat God my so lief gehad het, dat hy sy seun wat sterf het, lewendig word, sodat ek ewige lewe kan hê. En geld ons almal, vanaand op Hemelvaart ook, word het weer vir jou gesê, ek bemagtig jou, wie is bereid om te gaan? Wie is bereid om te sê, Here, ek meld aan? Jesus, ek meld aan, ek wil gaan. Maar jy moet onthou ook as jy vir jy sê, Here, ek meld aan om te gaan, dan gaan God jou gebruik. Dan moet jy nie begin verskonings soek nie, dan moet jy nie begin skuiwersgate soek nie, dan moet jy verskil begin maak, daar waar God jou geplaas het. Ons moet onthou, allemaal van ons kom op ander plekke in, allemaal van ons op ander werke, geleenthede, allemaal verskillende bure. God wil jou daar gebruik, om 'n verskil te maak. En ja, soms roep mense ook sendelinge om die wêreld in te gaan, om Rusland toe te gaan, Oekraïne toe te gaan, noem hulle, Amerika toe te gaan, in Afrika toe te gaan. Maar die meerderheid van ons is hierso. God roep jou vanaand op, om evangelie te verkondig, daar waar jy is. Jy hoef nie petrol te gebruik, wat binnenkort baie duur gaan word nie, so jy kan sommer oor die muur met jou bure praat. Jy hoef nie as jy daar in Pick n Pay in die ry te staan, te wag, en goed, as daar kyk ons, nou, dis al die KitKats en goed miske begin te kyk, dan begin ons met mense hier voor ons te praat, en as God skep vir ons geleenthede, wonderlike geleenthede, om die woord te verkondig. Vandag toe ek ook by mense uitkom en goeders, en toe klaas toe sê ek vir die mense, thank you so much, and may God bless you. En die dame sê toe vir my, thank you so much, I will take the blessings of the Lord. So is dit nie wat ons moet doen nie, iemand wat ek nie ken nie, ek weet nie wat sy name nie. Maar is dankbaar dat iemand hulle seën. En ek is seker vanaand as sy huis toe gaan, gaan sy ook vir hulle sê, weet jy die wit man wat vanaand daar, vandag daar by McDonald's, a Big Mac meal kom koop het met 'n groot kouk sonder ys, het vandag vir my gesê, my God bless you. En dit is verkondig van die evangelie. So jy sien, God skep vir ons geleenthede, ons moet hulle net gebruik. Maar wat maak ons? Ons begin al die skuiwersgate kry, om het nie te doen nie. Vanaand kom het weer uit. Gaan vertel vir 'n wêreld, Jesus Christus gaan weerkom. Gaan vertel vir 'n wêreld uit opgevaar. Gaan vertel vir 'n wêreld wat baie deur mekaar is, ons het die antwoord. Jesus Christus. Dit is waaroor dit gaan. Ons het die antwoord. Kom ons gaan begin dit net uitdra. Kom ons gaan gee dit vir mense. En sy verbaas wees hoe mense dankbaar is, as jy kan sê ek bid vir jou. Baie keer voel het vir my dis 'n maklike uitweg om te sê maar ek bid vir jou, dan weet ons die mense is van ons hande af. Maar bid ons nog vir hulle. Ek kan nie almal onthou vir wie ek moet bid nie, so ek skryf hulle in my gebedsboek. En die aand as ek so bid, hou ek my hande so op en sê, Here, U weet van hierdie mense in hierdie boek. Dit is deel van die evangelie uitdra. Mense weet, ek bid vir hulle. So kom ons begin dit te doen. Kom ons begin Christenskap te leef. So dat Hemelvaart 2022 vanaand 'n verandering in jou lewe bring. Wat ons vanaand 'n besluit maak en sê, Here, tot nou toe het ek miskien nog geleef soos ek altyd moes nie. Tot nou toe het ek miskien die evangelie verkondig soos dit wat die opdrag uitgegaan het, gaan verkondig dit nie. Maar vanaand maak ek die besluit en sê maar, ek wil gaan. Vanaand wil ek my hand op sê, Here, hier is ek. Vat my. Stuur my. Maak my plekke oop. Broers en susters, Christus het die dood oorwin. Ons is vanaand oorwinnaars. Ons kan vanaand as oorwinnaars by God kom staan as die Here hier is ons. Dankie vir nog 'n hemelvaartdiens. Dankie vir nog 'n verskil maak in my lewe. Want ek vanaand kom en sê, Here, maar ek wil dit nie myself hou nie. Ek wil in hierdie Pinkstertyd, maar na Pinkstertyd, na volgende Sondag het ons nagmaal hou, wil ek weer kom en sê, Here, hier is ek. Gebruik my. Maak vir my, skep vir my geleenthede dat ek die woord kan verkondig. Kom ons gaan en ons gaan leef soos oorwinnaars. Kom ons gaan leef soos mense wat weet God is in beheer. Ja, die suikerprys kan styg, die plastiekrys gaan styg, die petrolprys gaan styg, maar God het nog elke keer vir ons gesê, ek luister, ek gee om, ek voorsien,
Dis die God wat saam bid. So kom ons begin op God te fokus en nie op al die goeders wat hier rondom ons gebeur nie. Moet my verkeerd verstaan nie. Ons moet weet wat aangaan met die petrolprys. Ons moet weet wat aangaan met die oorlog in Oekraïne. Ons moet ook weet hoe gaan met mense gesondheidstoestand. Ons moet weet van die apokke wat kom. So ons moet voorbereid wees. Dit beteken nie ons sluit ons af van die wêreld nie, maar ons kom en verkondig vir die mense. God is in beheer. Ons wys vir die mense hoe leef Christene. Hoe staan hulle op in moeilike tye? Is ons nog die bidders? Is ons nog die mense wat bid vir ons land? Is nog die mense wat bid vir ons volk? Is ons nog die mense wat bid vir ons mense wat hier by ons sit? Kom ons begin dit te doen. Dis die opdrag wat uitgaan. Gaan verkondig evangelie. Ons hoef nie daar ver te gaan doen nie. As God jou roep om daar ver te gaan doen, ja, gaan dit gaan doen. Maar die meerderheid gebruik God jou daar waar jy is. Daar waar jy geplant is, wil God jou gebruik. So terwyl ons hier op aarde is, kom ons maak 'n verskil. Maar so maklik kom ek in 'n ou tannie wat ek enig ontmoet sê, "Dominee, elke aand gaan staan op so buite kan en sê, "Here, miskien is dit vanaand. Miskien kom hy vanaand." En so wonderlik, en so mooi om te weet miskien kom die Here vanaand. Maar wat gebeur môreoggend as ek opstaan en hy het nie gekom nie? Is ons reg vir die volgende dag? So kom ons wees voorbereid vir elke oomblik wat God vir ons skep. Kom ons gaan wees voorbereid vir elke oomblik, vir elke geleentheid. En ons gaan maak 'n verskil. Kom ons gaan begin dit uitdra, want dit is wat God vir ons verwag. Die wonderlike is, en daarmee wil ek afsluit, die wonderlike daarvan is, ons hoef dit nie alleenig te doen nie. God kom bemagtig ons deur sy gees en sê, ek gaan vir julle krag gee, ek gaan vir julle geleenthede skep, ek gaan sorg dat die tyd reg is om dit te gaan doen wat ek wil hê jy moet doen, maar ons moet ophou om terug te sit. En ons begin daders raak. Ons moet begin aanmeld en sê, Here, hier is ek. Ek meld my aan. Ek meld my aan om 'n verskil te gaan maak. Ek meld my aan om vir God se saak daar buitekant iets te gaan doen. En dan bemagtig God. Elke oomblik bemagtig hy. En hy maak 'n verskil. So kom ons maak vanaand die besluit. En sê, Here, Hemelvaart 2022 het 'n verandering in my lewe gebring. Nie omdat ons goed is nie, maar omdat God ons bemagtig om 'n verskil te maak daar waar is. So broers, susters, kom ons hou op na die hemel te kyk. Kom ons begin daders raak. Kom ons laat Hemelvaart 2022 een van die hoogtepunte in ons lewe is, wat sê maar, dis die tyd waar ek weer God se stem gehoor het en waar ek 'n verskil gemaak daar buitekant, daar waar God my geplaas het. Want ek gaan weer kom ons toe kom al, maar waarmee gaan ons besig kry? Kom ons gaan wees besig met dit wat God wil hê ons moet besig wees. Amen. Voordat ek vir ons gaan bid, wil ek vir u vra, kom ons raak so 'n paar oomblikke stil. En vra ons onsself af, waar staan ek vanaand Hemelvaart 22? Waar staan ek met God se saak? En daarna gaan ek vir ons bid. Vader, terwyl ons so stil raak en dit raak baie stil ons by die kerk, ons hoor net die kragopwekker, maar ons 'n paar oomblikke ook stil geraak en gesê, Here, deurgrond my hart, toets my hart, Vader, hoor waar ek vanaand met u staan. En Vader, so wil ek kom, my broers en my susters wat hier voor my sit, Vader, wil ek kom en ek wil aan die voete kom neerlê en sê, hier is hulle, Vader. Vader, vanaand kom ons op hierso met amper wintertyd, kom ons op na die huis toe om te kom hoor van 'n gebeurtenis amper 2000 jaar terug, waar die seun opgevaar het na hemel toe, en waar ons met verwagting uitsien, dat hy weer terugkom ons te kom haal. Maar Vader, vanaand het die woord ook baie duidelik na ons uitgegaan, en gesê, maar, julle sal krag ontvang, gaan uit, en gaan verkondig dit. Vader, vergewe vir ons al die tye, wat ons dit nie gedoen het, wat u vir ons geleenthede geskep het, maar wat ons dit nie gebruik gemaak het nie. Maar Vader, het ons vanaand kom en sê, dankie, dat ons dit weer kan gedenk, ons verlosser lewe. Dankie vir nog 'n Pinkster tydperk wat ons ingaan, Vader. Vader, ek wil vir u vra dat u ons werklik weer sal kom ontmoet in hierdie Pinkster tydperk. Vader, dat u weer vir ons harte warm maak. Dat u weer vir ons kom seën met die Gees, soos wat u elke dag vir ons kom seën. Maar Vader, in die volgende paar dae wat ons gaan bid hier hou, ons werklik hier
aangesig gaan soek, Vader, wil ek vir u vra dat u dit ook vir ons sal openbaar, wat ons moet doen, en dat ons sal besef, maar dit is een ou opdrag, maar is een opdrag wat elke keer weer nie draak. Vader, skep vir ons geleenthede, skep vir ons geleenthede om verskil te kom maak vir Godse saak in die wereld. En Vader, bemagtig ons deur die Gees, dat ons sal opstaan waar ons moet opstaan, dat ons moet stil bly waar ons moet stil bly, maar Vader, waar ons ook moet sê, maar dit is nie wat God van u verwag nie. Vader, dat ons sal reg wees om te praat. Vader, wil u vir ons tonge seën. Vader, wil u vir ons paaie gelyk maak, wil u vir ons oop maak, wil u vir ons geleenthede skep. En Vader, vanaand kom ons en ons kom meld ons aan en sê, Here, hier is ons. Ons wil met die genade van God, met die liefde van God, die krag van die Heilige Gees, wil ons kom en wil sê, ons wil 'n verskil maak vir Godse saak in die wereld. Vader, dankie ook, dat ons vanaand hier kan uitgaan en kan sê, maar waarlik, ons ontmoeting met die lewende God gehad. Maar dat ons elke dag sal het beleef, God is in beheer en God sorg vir ons. Vader, seën vir ons, tot u kom ons te kom maal, om Christus ontwil bid ons dit. Amen. Broers en sisters, en voor ons die slotlied gaan sing, denk ek is dit dan gepas, kom ons staan, dan belei ons saam hard op ons geloof, en sê maar, vir die wereld, dit is wat ons glo, en dan gaan ons die slotlied sing, so kom ons staan, dan belei ons saam hard op ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Die slotlied wat ons gaan sing nou, terwyl jy het sing, kyk na die woorde, sing die woorde, maar meer as dit, maak het jou eie en gaan doen dit. Want deur die feit dat jy dit sing, sê jy, Here, maar dit is wat ek gaan doen daar buitekant. Ons gaan die slotlied sing en daarna gaan sê amen sing en dan gaan ons die seën uitspreek. Dankie Luther.
ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en gemeenskap van die Heilige Gees met u gaan bly, waar u opdrag sal uitvoer, om uit te gaan en te gaan verkondig. Amen.